dag. Ek is nog besig om te kyk na Paulus se afskeidstoespraak aan die ouderlinge van die gemeente van Efese. In die tweede deel van sy toespraak praat hy dan oor sy huidige situasie en sy planne om na Jerusalem te reis. Nou daar's 'n ooreenkoms tussen Jesus se opdrag aan Paulus om in Jerusalem te gaan lei en Jesus se eie reis na Jerusalem. Lukas 9 vers 51 tot 19 vers 28 vertel dat Jesus vasbeslote die reis na Jerusalem onderneem het toe die tyd vir sy hemelvaart nader gekom het. Dit nadat Jesus tweemaal reeds vir sy disippels gesê het dat die seun van die mens baie moet ly, dat hy verwerp en doodgemaak moet word en op die derde dag opgewek word. Lukas 9 vers 22. En dat hy in die hande van mense oorgelewer gaan word. Lukas 9 vers 44. Die derde keer wat Jesus van die doel van sy reis na Jerusalem vir die disippels vertel, brei hy uit op die eerste twee. In Lukas 18 vers 31 tot 34 sê hy dat dit 'n vervulling sal wees van wat die profete geskryf het, dat hy aan die heidene oorgelewer sal word en doodgemaak sal word, maar op die derde dag sal opstaan. Soos Jesus gaan Paulus op na Jerusalem om op Pinksterdag in gevangenskap te gaan wat vir 4 jaar sou duur. Later sou hy in Rome doodgemaak word oor sy geloof en belydenis van Jesus Christus as die Here deur wie alles is en ons deur hom. Hoewel Paulus dus degelik bewus is van die gevare wat op hom wag, laat hy hom nie daardeur van struik bring nie. Hy sê in Handelinge 20 vers 24, maar ek heg geen waarde aan my eie lewe nie. Met ander woorde, hy gee nie om of hy lewe of doodgaan nie. Dis in ooreenstemming met Jesus se woorde in Matteus 16 vers 24 tot 27. Wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Paulus is ook nie onverskillig of oneerbiedig in sy uitspraak nie. Die alles oorheersende dryfveer vir hom is sy sendingopdrag. Solank ek my sending en diens wat ek van die Here Jesus ontvang het voltooi, naamlik om te getuig van wat ek self beleef het van die evangelie van God se genade. Dit is sy dryfveer. Soos Jesus is Paulus ook nie gebind deur sy aanstaande nood nie, maar deur die sin van sy lewe wat die doel van sy lewe is. Hy beskryf sy sending as 'n diens en diakonia of 'n am wat hom opgelê is. En sy diens is 'n wedloop, soos wat hy in 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 26 en Filippense 3 vers 14 dit uitdruk. 'n Wedloop waarvoor hy aangestel is. Sy diens aan sy Here is 'n diens aan die wêreld, soos wat Jesus se diens was. Vir die voltooiing van Paulus en Jesus se diens word dieselfde Griekse woord teleo gebruik. Paulus is daarvan bewus dat die Here Jesus deur hom sy werk op aarde voortsit as 'n diens wat Jesus daagliks aan hom opdra. Dit gaan om die evangelie, die goeie boodskap van God se onverdiende genade teenoor die wêreld met die offer van Jesus vir ons sondeskuld en om sy verlossing van ons uit die mag van sonde. Dit moet in geloof aangeneem en uitgeleef word. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat Paulus bereid was om u werk op aarde voort te sit, om dit wat u kom doen het vir ons duidelik te maak en uit te brei, sodat ons dit kan glo. Help vir ons om dit werklik opreg te glo in Jesus se naam. Amen.